Hallo, my naam is Arno Maree. Ek is vandag het ek vandag 'n shoot gedoen vir Rooi Rose. Dit was fantasties gelei geweest. Die foto's lyk absoluut briljant. Dit is magicians. Julle ouens is net unbelievably awesome. Ja, ek dink ek sal 'n karakter in een van Wilbur Smith se boeke gewees het. Dis 'n baie moeilike vraag. Daar's 'n boek deur John Grisham, The King of Torts, oor prokureurs en hoe dit actually werk in die groot tortmaatskappye. Ek dink ek sou so 'n karakter gewees het, jy weet, 'n ou wat vliegtuie koop en bote kan koop en jy weet so tipe karakter. Ja. Een van die dinge is ek wil my kar afbetaal. Dit is seker nommer 1. Ek wil my kar afbetaal as ek dood eerlik moet wees. Ja, want dit is 'n las. So dit is een van my bucket lists, een van my goed wat ek wil doen wat in my bucket list is. En miskien 'n oulike meisie om te ontmoet. Maar dit is nie in ons hande nie. So dit is in ek is gelowig. Ek glo dis in God se hande en maar ek sien nog steeds uit. Sy tyd is nie ons tyd nie, maar ek sien uit daarna. Ek hou daarvan om alleen te wees. Ek hou daarvan om alleen te wees, my eie spasie te hê. Kyk, daar's tye wat jy 'n mens, weet, veral in hierdie industrie, jy moet met mense deel, jy moet uithang met mense. So dit definitief. Ek sou sê kom ons sê so 60-40, maar 60% meer privaat. Ek is mal oor die stad. Maar ek glo, soos ek sê, die 60-40, ek glo hierdie 50-50, jy moet tyd maak. Jy kan nie net in die stad sit nie, die plek sal jou mal maak. Dit is 'n concrete jungle. Dit sal jou van jou kop afdryf as jy die heeltyd elke jaar hier moet wees. So as ouens wat tye het wat net bietjie kan wegkom en jy weet, miskien in die natuur kom, goed, is baie geseënd om dit te kan doen. Maar ek sal sê definitief, jy weet, maak dit jou mission om elke nou en dan net bietjie uit te kom, net bietjie te gaan stil raak, want ons Johannesburg, dis 'n malspel. So ek sou sê ja, nee, ek geniet die buitelewe ongelooflik baie. Ek gaan 'n fliek uitneem en popcorn maak. Nee, ek kan nie vir jou sê nie, hoor. Kan ook nie glo dat dit al amper weer Valentynsdag is nie, hè. Ek dink ek gaan van my vriende bel en vir hulle geluk sê met hulle dat hulle nog gelukkig is saam. Ek dink ek sal so iets doen, maar wie weet, miskien is daar 'n meisie waarmee ek Valentynsdag deur sal bring. Maar andersins sal dit maar net vir my nog 'n dag wees wat ek, jy weet, mense celebrate maar mos hulle liefde. So daar gaan baie liefde in die lug wees. So ek dink dit sal 'n goeie atmosfeer wees. Ja, dit hang af as ek regtig op die regte plek in my lewe is en ek wil regtig saam met 'n girl uitgaan of ek wil regtig haar uitvat vir ete of so iets. Ek sal nogal gaan, hoor. Ek sal nogal away gaan om haar aandag te kry. Hy is 'n redakteur. Nie wie weet, is ook nou 'n nie die niceste ou nie. Ook sensasie, soos die baie van die media, media is maar baie sensasie ook. So ja, hy's daar 'n bietjie, hy wil 'n bietjie gaan moeilikheid maak, maar ou Errol stop hom sommer vinnig in sy spore. Maar wie weet? Wie weet? Mens weet nooit wat in die toekoms gebeur nie. Miskien is hy terug en ek hoop nie die tannie in Pick n Pay gaan te kwaad wees vir my nie. Dit is al wat ek kan sê daaroor. Geniet dit eens.